Handelinge 2 vers 38 sê Petrus, en hy antwoord hulle, hy sê, kom tot inkeer en maak reg met God. Laat julle in die naam van Jesus Christus doop, sodat julle sondes vergewe kan word en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Bekering is 'n verandering van gedagtes wat behels dat jy in Jesus as die Messias en Verlosser van die wêreld glo. Dit behels ook die verandering van 'n mens se optrede en spraak teenoor Jesus en sy volgelinge en teenoor die wêreld. Doop egter is 'n simboliese handeling wat mense met Jesus identifiseer en hulle geloof in hom demonstreer. Dit is 'n uiterlike uitdrukking van geloof wat in die openbaar verkondig wat geloof in die privaatheid bereik. Vergifnis is 'n geskenk van God aan die wat glo, maar soms verloor ons Jesus langs die pad en dan voel dit dinge werk nie uit soos dit moet nie. Maak reg met God, maak weer spasie vir hom, sodat hy jou nie verbygaan nie. Hy wil jou gee die begeertes van jou hart. Dankie, liewe Here, vir die weg wat U vir elke gelowige voorberei het, vir 'n volmaakte plan. U is 'n amazing God en 'n waarmaker van U woord. Help my om weer spasie te maak vir U, sodat U weer deel kan word van my lewe. In Jesus se naam. Amen.